Die beste Vadersdag ooit. Eben en Zara is boetie en sissie. Hierdie jaar wil hulle baie graag die beste Vadersdag present vir hul pappa gee. Maar wat kan dit wees? 'N kaartjie wat hulle self gemaak het? Of pappa se gunsteling sjokolade? Die tyd raak nou min en hulle het geen idee wat om vir pappa te gee nie. Dis oggend en hulle twee sit om die tafel saam met mamma. Pappa is al reeds werk toe. Mamma, vra Zara, wat is iets wat pappa baie graag wil hê? Ons het nou aan alles gedink en weet nie wat om vir pappa vir Vadersdag te gee nie. Ons moet net lekker by die parkie gaan speel en balskop vir mekaar, sê Eben. Nee, nee, sê Zara, ons doen dit elke naweek. Dit moet beter en lekkerder wees. En, lag Zara, dis iets toch wat jy wil doen en nie eintlik pappa nie. Hulle allemaal lag lekker saam. Wat van ons vier doen iets saam? 'N mens hoef nie altyd iets te gee vir mekaar nie, sê mama. Kom ons dink. Van wat hou pappa om te doen? Golf speel, skree Zara vinnig. Ja, sê mama, maar ons moet iets kies wat ons almal wil saam doen. Swem, swem, sê Eben. Ja, dis 'n goeie idee. Ons kan gaan swem by die see, sê mama. Want dit is lekker warm. 'N see uitstappie, skree Zara en met roemhuis, ja! Dis nou 'n goeie idee, sê mama. Kom ons beplan. Wat moet ons alles saamvat? Zara hardloop vinnig na haar kamer en gaan haal papier en pen. Ok, sê sy, ons gaan definitief 'n piknikmandjie moet saamvat, met klomp lekker kossies en sap, water, broodjies en vrugte. Ja, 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 skree Eben nou ekstra opgewonde. En so maak hulle drie 'n baie lange lys van alles wat saam see toe moet gaan. Die volgende oggend was hulle twee baie opgewonde, want dis Saterdag en vandag gaan hulle vier see toe. Hulle hardloop na mamma en pappa se kamer en spring op die bed. Opstaan tyd, skree hulle. Môre pappa, gelukkige Vadersdag, sê hulle. Pappa spring op met 'n glimlag en begin hulle kielie. Sjoe, hulle lag so lekker. Eben lag so lekker, hy val sommer amper van die bed af. Gelukkig gryp mamma sy voet. Hier is 'n kaartjie vir pappa, maar dis 'n baie spesiale kaartjie. In die kaartjie is daar spesifieke aanwysings oor hoe die dag gaan verloop. Pappa begin die kaartjie lees en is sommer nou baie opgewonde. Hy spring op en sê, kom julle, kom, kom ons gaan. Hy kan nie meer wag om hierdie lekker dag te begin nie. Dit was toe 'n heerlike dag by die see. Almal het dit so geniet. Hulle het lekker geswem en sandkastele gebou. Hulle het lekker geëet en ook 'n heerlike draairoomhuis vir pudding gehad. Dit was die lekkerste Vadersdag present ooit, sê pappa op pad huis toe.